Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd, ons oggendoordenkingtyd saam. Ons kyk na die opgestaande Jesus se woorde aan sy disippels en hoe hy hulle leer en voorberei vir sy hemelvaart dat hulle die werk gaan moet verder vat. Ons kyk na Jesus en Petrus se gesprek op die strand. En waar Petrus 'n klomp woorde met, ach, waar Jesus 'n klomp woorde met Petrus praat. Hierso Johannes 21:19 sê Jesus hierdie woorde vir Petrus. Hy sê, dit het Jesus gesê om te sinspeel op wat se soort dood waarmee Petrus God sou verheerlik. Nadat hy dit gesê het, sê Jesus vir Petrus, volg my as my disipel. Hierdie gesprek tussen Petrus en Jesus het baie diep gegaan. Dit het oor sy einde gegaan. En op 'n sekere stadium het Petrus sê, maar wat van hom? En hy verwys na Johannes. En Jesus sê, weet jy, as ek wil hê Johannes moet nooit doodgaan nie, wat het met jou te doen? Volg jy my? En hierdie woorde is baie confusing toe vir mense wat sê, so het Johannes nooit dood gegaan nie. Dan sê hulle net, nee, jy moet dit verstaan. Jesus het profeties gepraat van die tipe dood wat hulle gaan sterf en hoe hulle hom gaan volg. Die kern was, volg jy my? Johannes moet my volg, Petrus moet my volg. En hier is my en jou woorde, laaste woorde van hierdie week. Volg jy net Jesus? Of kyk jy wat doen ander? Wat het ander? Hoe leef ander? En sê die hele tyd vir Jesus, maar wat van hom? En wat van hom? En kyk wat doen sy? En kyk wat doen hy? En hoekom dit? En hoekom nie ek nie? Jesus sê vir Petrus, hey, volg jy my? En hier is my besluit, ek wil net Jesus volg. Ek wil net uitfigure wat Jesus se wil vir my lewe, my gesin en my kinders en ek wil hom volg en ek wil dit gehoorsaam doen. So, hier is jou besluit. Volg jy Jesus? Het jy dit gekies en besluit in jou lewe? Dan los ander uit, ander se stories uit en volg jy Jesus. Sorg dat jy gehoorsaam is aan wat Jesus vir jou sê. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie reguit woorde tussen Jesus en Petrus. Waar hy net vir Petrus sê, Petrus, wat maak het saak hoe Johannes sterf en waardeur Johannes gaan en of hy ooit dood gaan? Jy moet my volg. En dit sê hy vandag vir elkeen van ons. Los ander mense uit, ander se keuses en besluite, volg jy my. En dis my besluit. Here, ek wil u volg met my hele lewe. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat u ons die krag gee om dit te doen. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na ons eredienste toe ook môre. Jy kan dit hier op Facebook kyk of jy kan SABC2 saam met ons kyk. Volg hierdie reeks saam met ons. Die krag van Jesus, die opgestaande Jesus. Goed gaan, sien jou weer.